Goeiedag en dankie dat u weer ingeskakel het om ons gesels bietjie verder oor Lazarus wat uit die dood geroep is. Dink bietjie aan die detail van die verhaal. Die twee susters is in diepe rou. Hulle vrese vir wat nou gaan gebeur. Die graf is oopgemaak. Dalk het dit hulle oorweldig. Lazarus ryk reeds. Die graf word oopgemaak en Jesus roep hard na Lazarus om uit te kom. Steeds met die grafklere wat om hom gedraai is. Vergeet vir 'n oomblik van die twee susters en die skare en die disippels en dink aan Lazarus. Kan jy jou inding wat moet deur sy gedagtes gegaan het? Hy kom hier uit en sy oë dalk op skreefies getrek vir die donker. Terug in 'n wêreld waaruit hy 4 dae gelede weg is. Niks kan tog ooit weer dieselfde wees nie. Teenoor die harde stem waarmee Jesus roep, staan Lazarus daar eintlik bietjie stomgeslaan in sy eie stilte. Die dramatiese verhaal kan nie hier eindig nie, maar kom ek lees vir jou in Johannes 11 vers 44 in die Nuwe Lewende Vertaling. Die dooie het uitgekom, sy voete en hande nog toegedraai in doeke en sy gesig nog verbind met 'n kopdoek. Jesus sê vir hulle, maak die doeke los en laat hom gaan. Ons vir persoonlik Jesus se woorde, maak die doeke los en laat hom gaan. En as ek het persoonlik vir my en jou gee vandag, wil ek jou die vraag vra, watter doeke is daar wat jy dalk moet losmaak om jou lewe, wat daardie reek van die graf en van die dood wat jou nog terughou en keer om die volheid van die lewe in Christus te ervaar. Daar is soveel goed wat ons vashou. Vandag wil ek jou uitdaag, maak die doeke los en laat dit gaan. Ongeloof is een van daardie goed. Ongeloof plaas omstandighede tussen my en God. Mag geloof kom en plaas God tussen my en ons omstandighede. Ons lewe in 'n tyd waarin mense hulle self beperk en vervrese en seer kry en mislukking in die media help nie, want ons lees en hoor van misdaad en geweld. Maar is 'n goeie teenmiddel wat ek vandag vir jou wil gee. En dis jou aanbidding. As jy God begin aanbid en sy naam groot maak, verander jou lewe. Kom hierdie goed wat jou terughou, wat die reuk van die dood en al daardie goeders wat jou terughou, maak jou vry. Sien, die skulpad maak net vordering as hy ergens iewers sy kop uitsteek. En dis dieselfde met jou geloof. Mag jy vandag in geloof gaan, die doeke afhaal en God begin prys. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, help ons om ontslae te raak van die goed wat ons vashou, wat ons terughou, sodat ons kan leef in die volheid van die lewe wat U vir ons gee. In Jesus naam. Amen. Mag jy 'n dag van oorwinning en lewe en vrede in Christus ervaar. Mooi dag vir die verder. Moenie die woordeerediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.